goeiemôre. Ai oor 2 dae is dit versoeningsdag. Ek wonder of mense dit weet. Maar jy kan nie praat oor versoeningsdag as jy nie Romeine 5 vers 10 en 11 gelees het. Kom ek lees dit vir u graag. Hy sê want as ons terwyl ons nog vyande was met God versoen is deur die dood van sy seun, veel meer sal ons deur sy lewe gered word nou dat ons versoen is. Vers 11 sê, en nie alleen dit nie, maar ons roem ook in God deur ons Here Jesus Christus, ter wie ons nou die versoening verkry het. Jy kan nie praat van versoening as jy nie versoen is deur Jesus Christus met die Vader nie. Wat in die hemelse wese plaasvind, in die geestelike, moet in die natuurlike plaasvind. Daarom, versoen eers met God deur Jesus Christus. Daarna is versoening maklik met mens tot mens. Kom ons bid, Here, laat versoening teweeggebring word deur Jesus Christus. Amen.